Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stadiger dink, dieper kyk en ontdek hoe Jesus nie net toegewerk het nie, maar nou werk. Nou daar is iets vreemd aan hoe ons oor God se wil dink. Ons dink dit is soos Google Maps. Jy tik 'n bestemming in en God moet vir jou die vinnigste roete gee. Draai links, draai regs, herbereken. Maar wat as God glad nie so werk nie? In Spreuke 16:9 staan daar: 'n Mens beplan sy pad, maar die Here bepaal sy voetstappe. Let op. Nie jou hele roete nie, jou voetstappe. Ek onthou 'n gesprek met iemand wat totaal vasgevang was in 'n besluit. Werk verander, bly, wag. Elke opsie was ontleed, elke risiko geweeg, maar hoe meer hy dink, hoe minder beweeg hy. Hy het nie 'n gebrek aan leiding gehad nie, hy het 'n oormaat van beheer probeer hê. En hier is die probleem. 'n Perfekte plan gee jou die illusie dat jy in beheer is, maar geloof vra dat jy beweeg sonder volle beheer. En dalk is dit hoekom God nie altyd die hele plan wys nie, want as hy dit doen, het jy hom nie meer nodig nie. In SA Gemeente sê ons, ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe, waar ons leer om Jesus te leef, waar ons bly, werk en speel en God raak te sien in ons voetstappe wanneer ons dit saam vorentoe gee. Nie waar jy eendag gaan wees nie, waar jy nou is. So hier is die praktiese skuif vir 'n nommer 1 netwerk. Moenie vra wat is die perfekte plan nie. Vra wat is die volgende regte stap of tree? Die volgende gesprek wat eerlik is, die volgende daad van gehoorsaamheid, die volgende klein besluit wat God eer. Want jy ontdek nie God se wil deur te sit en dink nie. Jy ontdek dit deur te loop. En soos jy loop, begin jy sien. Hy was nog altyd besig om jou te lei. Tot môre, mooi loop.